Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir die Swartland. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 98%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 181 mm reën gehad, 97% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae staan tot dusver op 1444. Dit is 143 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 12,5 grade. Die hoogste is 22,9 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 10 grade, matig en binne normale grense. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 19,8 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog een dag die week raak ook 15 km/h of meer. Hou windsnelheid op die dag self dop voordat jy spuit, asook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog, dus is die kans vir swamdruk matig. Hoë risikoblokke is die eerstes om te wys as toestande verander. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.